Goeiedag en welkom hier by Inspireer, waar ons inspirasie uit die woord van God kry. So lekker om saam met jou te wees vanoggend en lekker saam met jou te kuier en ek's excited vir hierdie week. Hierdie week het ons 'n interessante tema en dit is meer 'n vraag, is ek 'n ware en 'n waardige vriend vir Jesus? Nou, ek en jy leer in die woord van God dat ek en jy word vriende van Jesus genoem, maar daar's 'n sekere kriteria wat ons aan moet voldoen. En die vraag is ek en jy 'n goeie vriend vir hom? Ons weet hy's 'n goeie vriend, hy sterf vir ons en hy sê hy roep ons by die naam, hy duur vir ons betaal, so sy vriendskap aan ons het hy reeds bewys, maar is ek en jy 'n goeie vriend vir Jesus? Ons duik saam in vandag daar by Johannes 15 vers 12 tot 15, waar Jesus aan die woord is en hy sê, dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel het. Ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknegt nie weet wat sy heer doen nie, maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Nou, Jesus sê nie net hierdie woorde nie, hy word dit. Hy sê 'n ware vriend is iemand wat sy lewe gee vir sy vriende. En ek dink nadat hy gesterf het en opgestaan het uit die dood, besef hulle eers hoe waar en watter, sal ek sê, significance hierdie woorde van Jesus het. Jesus sê vir hulle, hy sê, ek sal my lewe vir julle gee, en ek dink hulle verstaan nie nou oomblik nie, dan sê hy hierso, 'n ware vriend is dit. So hy bewys sy vriendskap aan my en jou, eerste, lank voordat ons iets vir hom kan doen, en hy gaan en hy sterf in ons plek, en hy bewys sy liefde, en hy bewys sy vriendskap aan ons. En dit is wat hy hier vir die disippels kom sê. En dan is dit interessant, en die vraag is, hoe kan ek en jy goeie vriende wees vir hom? En dan sê hy dit daarso, hy sê, ek noem julle my vriende wanneer julle doen wat ek van julle gevra het. So Jesus sê, wanneer ons hom gehoorsaam is, wanneer ons gaan en getuig, die opdragte wat hy my en jou gee is om te gaan en te getuig, om te gaan en disippels te maak, om die goeie nuus, die evangelie, die vriendskap wat ek en jy het met Christus, te gaan deel met die wêreld, om vir mense te sê, weet jy het die beste vriend in die wêreld, iemand wat vir jou gesterf het, iemand wat sy lewe vir jou gegee het, 'n vriendskap soos geen ander nie. En al wat jy moet doen, is jy moet hom aanneem, as jy verlosser, jou saligmaker, jy moet glo in hom. Is ek en jy besig om 'n goeie vriend te wees vir Jesus? En dis die vraag hierdie week. Van my kant af, ek wat Leon is en Here konvik my op hierdie, is ek besig om elke dag 'n goeie vriend vir Christus te wees? Kom ek en jy begin hierdie week, ons skop hierdie week af om weer in lyn te kom en myself te vra, waar is ek besig om te evangeliseer? Wie vertel ek van Christus? Met wie deel ek die goeie nuus? Wie deel ek hierdie vriendskap van Christus met mense om my? Is ek besig om te doen wat hy my gevra het, of is ek nie eers besig om die basiese verwagting wat Christus van my het, na te kom nie? Hy het reeds alles vir my gedoen, hy het reeds alles betaal. Is ek besig van my kant af om 'n goeie vriend vir hom terug te wees? Kom ons bid saam. Here, ons eer en ons sê vir dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om vriende van U genoem te kan word. Here, wat 'n amazing voorreg. Dis ons begeerte vandag om so te wandel, om so te leef, Here, dat ons in 'n hegte vriendskap met U sal staan. Mag U beleef, Here, dat ons ook U vriende is. Here, deur die manier hoe ons mense van U vertel. Here, die manier hoe ons aan U gehoorsaam is, Here, en die manier hoe ons U verkondig. Ons eer U daarvoor, Here. Dankie vir die voorreg wat ons het om in U diens te kan staan, Here, en om in vriendskap met U te kan staan. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Maar het jy saam met ons gekuier het vandag? Jy moet 'n fantastiese dag verder hê. Sien uit om jou môre te sien. Totsiens.